Ons is aan die Weskus vanoggend op Velddrif. Ons is hier in die Bokkomlaan en kan die seevoëls hoor mal gaan hier vir bokkoms. Hierso, hierdie is 'n, ek kan nou sê hierdie is die hoofstad van die bokkom. In al hierdie huisies hier in Bokkomstraat word bokkoms geryg en ons gaan 'n bietjie kyk hoe hulle dit doen vanoggend. Wat doen julle nou? Wat Ons verhaal hom uit die pekel uit. Ons het hom Vrydag in die pekel gegooi. Nou haal ons hom nou uit die pekel uit nou vandag. Dan gaan hulle nou sit en gaan hulle hom opbreek sulke bossies. So hoeveel dae lê hy in die pekel? Hulle het 3 dae. 3 dae. En hoe lank hang hy nou? As ons hom nou klaar geryg het, dan gaan hy vir 1 dag uit dat die water daar afdruk. En dan kom hy in, dan word hy ander dae maar binne droog. Soos nou in die wintertyd vat hy so 14 dae en in die somertyd dan vat hy net 4 dae. Wie koop die bokkoms? Hoe koop hulle dit in die dorp? Hulle is mense wat bokkoms koop leier, koop hulle op plase. Eet jy bokkoms? Ja. Is jy nog nie moeg daarvoor nie? Dit is lekker. Dan word hulle nou 3 dae in die sout, 3 dae in die sout gelê en dan word dit opgeruig, afgespoel in vars water en dan word dit op die steiers gehang om droog te word. So wat se vis is die hardest enige tyd in die seisoen? 'n Bietjie die winter maak dit maar so 'n bietjie moeilik, want dan die see bly maar onderste bo en die seisoen maak hom so half toe. Die vis is baie skaars in die winter, maar in die somer kan jy stonde. Ek het al hier op oggend 4 ton op die vloer gehad, dan moet ek weet hoe lyk dit dan nie. Hoeveel ton is hier? Hoeveel is hier nie? Amos, hoeveel is hierdie min of meer 'n ton? Dan het hulle surplus, ja. Ja. So 4 ton. Dan kan jy vir jouself 4 ton lyk, nee, hoe dit lyk. Ja, nee, dit is maar baie werk, jy weet.